En here, good morning everyone. Terwyl die band selectors speel, kom ons staan saam. As jy die woorde van daai lied ken, gaan ek u vra om saam te sing asseblief. Dit is ons nasionale lied, die Griekwas se lied, Juig aarde juig. Terwyl ons so staan, kan ek vra vir Pastor Brown om net na vore te kom om hierdie verrigting te open met 'n woord van gebed. Kom ons buig ons hoofde. Vader van ons Here Jesus Christus, ons kom na U in die naam van U Seun Jesus Christus. Ons buig voor U neer vanoggend, Here, met dankbare harte. Daar is blydskap en 'n gejubel in ons siel. Here, wanneer ons hierdie fees, hierdie Griekwa-fees, Here, kan vier. Here, die politici, Here, die wêreld daar buite, die media, Here, het die Griekwa volk probeer doodmaak. Hulle naam probeer uit die boeke van die geskiedenis uitvee. Maar Here, U was getrou. Here, U het nie toegelaat dat die Griekwa naam, Here, heeltemal verdwyn nie. En vanmiddag, Here, hierdie dag staan ons as 'n getuienis, Here, dat die naam van die Griekwa leef, sal bly leef tot op die dag van Christus. En Here, ons, Here, staan hier as daardie getuienis, Here, dat ons is hier, die Griekwa is nog. En daarom, Here, is daar 'n absolute dankbaarheid en 'n blydskap in ons harte in. En ons bid vanoggend, Here, dat U die verrigtinge sal seën. Here, alles wat sal plaasvind, Here, Here, elke lied wat geoffer word, Here, Here, elke item wat op die agenda is, dat U seën daarop sal rus. Here, dat dit sal weergalm reg deur hierdie aarde, reg deur hierdie Wes-Kaap, reg deur hierdie Suid-Afrika, reg deur Afrika, dat die Griekwas nog. Ons bestaan, ons leef, ons het 'n erfenis en ons, halleluja, is die volk van God. Dankie dat U ons weer eens bymekaar gesamel het, dat U weer eens ons naam kom reintroduce, Here, aan ons gemeenskappe, aan die media en aan die politiek. Ons is vir U so dankbaar. Baie dankie vir wat U doen. Ons dink aan ons besoekers, elkeen wat opgekom het vanoggend, Here. Bewaar ons, beskerm ons, hou ons onder die bloed van Christus. Here, gee U engele opdrag om ons te bewaar. En seën U, Here, hierdie verrigtinge tot eer en verheerliking van U naam. Dankie vir ons kaptein, Here. Dankie dat U hom gesond bewaar het. Dankie, Here, dat U hom kom gebruik, Here, in hierdie Suid-Afrika. Dankie, Here, dat hy nie net 'n naam is nie, maar, Here, dat hy 'n leier van formaat in ons gemeenskappe is. Ons eer U, Here, vir sy lewe. Seën hom, seën sy familie, seën alles wat sy hande raak. Ons leierskap, Here, bewaar hulle, hou hulle trou, Here, dat hulle die vaandel, Here, die banier sal oplig van die Griekwa volk waar hulle ook al kom. Ons spreek U seën vanoggend oor alles en ons vra dit, Here, in die naam van Jesus Christus met baie, baie danksegging. Amen. Amen. Baie dankie. You may be seated. U mag maar sit. Allow me once again to greet you all. Thank you to all the leadership that is here. And allow me also to greet and welcome the leadership that is here. All protocol observed. Al die leiers wat van ver en naby gekom het, in besonder die lede van die Griekwa Royal House van Suid-Afrika, van die verskillende provinsies. Leiers, ons verwelkom vir u. Geef vir u self 'n handeklap. Ons leier, and also welcome our guests from Namibia. A warm welcome. Kom ons sit ons mekaar vir ons leiers van Namibia. Ons leiers van die verskillende Khoi groeperinge in Suid-Afrika. Ek dink aan my prins Jacobus Titus. Prins, welkom hierso. Prins is natuurlik die seun van die bekende ouma Katrina Esau. So prins verteenwoordig vanoggend vir Queen ouma Katrina. Prins, ek het vir u gevra, u is welkom om hier voor te kom sit by die hooggeplaaste mense. Ons is